Goeiemôre, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig gemeente. Hartelijk welkom by ons regstreekse uitsending van ons erediens. In ons gemeente se gebedsbediening vanoggend het ons 'n paar versoeke om voorbeding te doen en ons het verlede Sondag vir Ern se vriend Nick Grobbelaar gebid. Hy is ongelukkig laas nag oorlede. En ons wil vir sy vrou en sy gesin en sy pa van 94 graag in gebed opdra. En dan is oom Dirk Bekes, dan die Annetjie se man, saterdagoggend oorlede na 'n lang siekbed. En ons wil graag vir haar en haar familie, gesin en familie bid. Dan wil ons ook bid vir Moppie wat nog weer sukkel met haar gesondheid. En dan wil ons ook bid vir ons kerkraadsvergadering wat na afloop van die erediens gaan plaasvind. So kom ons raak nou net stil. Ons troue Vader in die hemel, Here, dankie dat ons op hierdie Sondagmôre weer na U toe kan kom in gebed. En ook hier ons gedagtes en ons wense voor U kan kom neersit. Troue Here, ons bid vanoggend vir oorlede Nick Grobbelaar, sy vrou, gesin en sy pa. Here, dat U vir hom 'n ander uitkoms gegee het as wat ons op gehoop het. En ons bid dat U hulle sal dra in hierdie tyd van hartseer, dat hulle U teenwoordigheid sal beleef en dat U hulle sal troos. Troue Here, dan bid ons ook vir tannie Annetjie en haar gesin en familie met die afsterwe van oom Dirk. Here, U genade is inderdaad vir ons genoeg. U het hom in U groot genade verlos van die lyding. Daarvoor loof en prys ons U. En ons bid dat U ook vir tannie Annetjie en almal wat vir oom Dirk lief was, styf sal vashou in hierdie tyd van hartseer. Dat U hulle ook sal troos, Here. Dan bid ons ook vir Moppie, wat sukkel met haar gesondheid. Here, baie keer gaan dit baie beter, en daarvoor is ons dankbaar. Dan is daar nou weer ook tye soos hierdie, waar sy sukkel. Daarom bid ons, Here, hou U hand van bewaring oor haar, en skenk U, en stort U genade oor haar uit, oor haar en haar gesin. Dan, Here, bid ons ook, ons sê vir die dankie vir die lekker reën wat die afgelope tyd geval het en die droogte in 'n groot mate verlig het. Here, maar daar is ook nog soveel dele in die Noord-Kaap wat bitter droog is en ander dele verspoel. Wees elkeen in sy of haar omstandighede genadig, Here. En dan bid ons ook vir ons kerkraadsvergadering wat na afloop van die erediens gaan plaasvind, dat U ook daar teenwoordig sal wees en ons sal seën met wysheid en insig. Ons bid dit in totale afhanklikheid in Jesus se naam. Amen. Ons aanvangslied vir oggend is lied 491 verse 1, 4 en 5. Ek het Jesus lief. Hy is my lig en krag. Hy sal in nood en angs my nooit verlaat nie. Hy bly my redder, al het ek nie raad nie. Hy maak my vry van skuld en sonde mag. Hom het ek lief, hy lei my op sy pad en rig daarop my kinderlike tree. Hy ken die hindernisse op my wee en voor ek val, het hy my hand gevat. Verlostes juig en wees in Christus bly, laat ons aanbiddend saam voor hom vergader. Tree dankbaar singend tot die Here nader. Wie verdien ons loflied meer as hy? Loof die Here, want dit is goed om ons God te besing. Die Here herbou Jerusalem. Hy maak die verstrooides van Israel bymekaar. Dit is hy wat die met gebroke harte genees, wat hulle wonde verbind, wat die getal van die sterre bepaal en aan hulle name gee.
Die Heere vind vreugde in hulle wat vir hom ontzag het, wat hulle hoop op sy trouwe liefde vestig. Amen. Jy is hier, ek is hier, en God is hier. Ons lofprysing is lied 207 en daarvan verse 1, 3 en 4. Ere aan die Vader wat alles gemaakt het, ere aan die Seun ons verlosser en vriend, eer aan die Gees wat ons lei in die waarheid, aan God die enig ons lof en ons lied. Ere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees. Gee ons die liefde, geloof en vertrouwen om u gehoorsame kinders te wees. Wek in ons liefde, o Heer, vir u waarheid. Excuus toch vers 3. Waarheid gee insig, versterk en maak vry. U is waarheid, die weg en die lewe. U woon in ons en laat ons in u bly. Ere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees. Gee ons die liefde, geloof en vertrouwen om u gehoorsame kinders te wees. Maak ons, o Heer, u getrouwe getuies, dat ons met vreugde dit ooral vertel. Christus oorwinnaar oor dood en oor chaos. Hy ken ons nood, hy kom red en herstel. Ere aan God, die Heer van alle Heere, woon ook in ons deur sy woord en sy Gees. Gee ons die liefde, geloof en vertrouwen om u gehoorsame kinders te wees. Wanneer ons so in Godse teenwoordigheid is, kan ons nie anders as om ons geloof te bely nie. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Ons skriflesing vir oggend kom uit Markus 1 vers 29 tot 39, Dit is op bladsy 49 van die Afrikaanse, die 83 Afrikaanse vertaling en in die kleiner weergawe op bladsy 43. So as jy jou Bybel by jou het, bring hom maar altyd saam met jou, dan maak jy oop en dan lees ons saam uit Godse woord. Markus 1 vanaf vers 29 op bladsy 49 of 43 in die kleiner weergawe. Maar voordat ons dit lees, kom ons bid saam. Ewig onbeskryflik wese, Vader, Seun en Heilige Gees, deur hierdie woord wat voor ons oop lê, leer ken ons U elke keer meer en meer. Daarom is dit vir ons so 'n wonderlike geleentheid, Here, wanneer ons U woord oopmaak, want ons weet, dit is 'n geleentheid waarin ons die lewende God ontmoet. Here, stuur nou U Gees om ons voor te berei vir hierdie woord wat ons gaan lees en gaan hoor. En wanneer ons hierdie woord lees en hoor, laat U Gees vir ons, ons gedagtes vernuwe, sodat ons gehoorsaam aan U woord kan wees. Here God, maak het nou stil en in en om ons, daar waar ons ook al mag wees, en laat ons nou ongemoeid na U woord en Gees luister. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.
Die opskrif van die gedeelte is die genesing van Petrus se skoonma. Toe die mense uit die sinagoge kom, het hulle saam met Jakobus en Johannes reguit na die huis van Simon en Andreas gegaan. Die skoonmoeder van Simon het daar met 'n hoë koors siek gelê. En hulle het hom dadelik van haar vertel. Dis nou Jesus. Hy het na haar toe gegaan, haar hand gevat en haar regop gehelp. Toe het die koors haar verlaat en sy het hulle bedien. Toe dit aand geword het en die son al onder was, het die mense al die siekes en die wat van in die mag van die bose geeste was, na Jesus toe gebring. Die hele dorp het by die deur van die huis saamgedrom. Hulle het baie siekes wat allerhande kwale gehad het, gesond gemaak en baie bose geeste uitgedrywe. Hy het die bose geeste nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle geweet het wie hy is. Die môre vroeg, toe dit nog nag was, het hy opgestaan en buite toe gegaan, na 'n eensame plek en daar gebid. Simon en die wat by hom was, het hom egter gesoek, en toe hulle hom kry, sê hulle vir hom, "Almal soek u." Maar hy antwoord hulle, "Laat ons ergens anders heen gaan, na die nabygeleë dorpies toe, sodat ek daar ook kan preek, want daarvoor het ek gekom." Die seun van God. Maar hy het hulle baie uitdruklik belet om bekend te maak wie hy is. Ekskuus, ek het nou 2 bladsye omgeslaan. Hy het toe gegaan en dwarsdeur Galilea in hulle sinagoges gepreek en die bose geeste uitgedrywe. Tot sover ons skriflesing. Op 'n ander plek leer die woord ons, as julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle disippels van my is. Die tema wat ek vanoggend aan die hand van hierdie gedeelte saam met jou wil hanteer, is dien ten spyte van jou eie leefwêreld en omstandighede. Nou medegeloofsreisigers, ek weet nie van julle nie, maar ek is baie de mekaar en onseker oor wat ons as geloofsgemeenskap nou moet doen. Moet ons in persoon eredienste en byeenkomste hervat of nie? Ons kry die indruk dat hierdie pandemie en die gepaardgaande inperkings die bediening van die geloofsgemeenskap wil, en nie net ons nie, maar oor die land en die wêreld heen wil vernietig. Want om te dien is deel van elke Jesusvolgeling se aard. Dis deel van ons DNS. Toch kan ek nie help om te wonder of ons nie met ons vrae en onsekerheid hierdie diens beperk tot positiewe omstandighede en die kerklike geloofsruimtes nie. Die vraag bly, wat staan ons te doen in hierdie tyd? Wel, ons kan saam met Job op 'n ashoop sit en onsself baie jammer kry. Of ons kan klippe gooi na ander en hulle beskuldig en beledig deur hulle sleg te sê. Of ons kan die kerklike stof van ons voete afskud en in ons eie persoonlike geloofsbanker weg van die kerk af gaan wegkry. Of ons kan Jesus se roete volg. Jesus se bediening in ons skrifgedeelte bied 'n voorbeeld aan sy volgelinge om God te dien. As God se geliefde seun het hy na die wêreld gekom om alle mense uit liefde te red. Dit is wie Jesus is. Dit bepaal wat hy doen en hoe hy dit doen. Jesus lê sy lewe af vir ander. In die proses verlaat hy sy hemelse geborgenheid en hy word 'n mens. Hy verruil sy ereplek aan die regterhand van sy Vader en word 'n slaaf. Een soos Petrus se skoonma.
Dit doen hy sodat elkeen wat glo gered sou word. Hierdie gesindheid was ook deel van Petrus se skooma se DNS. Nadat sy hierdie genade ontvang het, mors sy geen tyd nie. Sy staan op nadat sy hoë koers gehad het. En sy begin Jesus en die ander wat saam met hom was te bedien. Vir die Jode was dit vanselfsprekend om 'n leermeester soos Jesus te bedien. So begin Jesus klaarblykliks op eie gesag, sonder die goedkeuring van die Joodse leierskap, aan mense verkondig dat die koninkryk van God naby gekom het. Sy styl van bediening en die inhoud van sy boodskap verskil radikaal van die benadering van die kerklike leiers van sy tyd. Met woorde en dade van genesing en bevryding oefen Jesus gesag uit oor bande en bindinge wat mense se persoonlikhede bepaal en hulle lewensomstandighede oorheers. Die ironie van Jesus se bediening is dat die vreemde magte wat mense se lewens beset, hom eerder identifiseer as die openbaring van God, as wat die geestelike leiers van Israel en selfs sy eie disippels gedoen het. So word die Here Jesus diensbaar aan almal en gee hy homself prys vir die noodlydendes. Ons moet baie goed besef, Jesus was altyd bereid en gereed om te dien. Maar hy smag ook na rus en vrede. So verlaat hy Petrus se huis vroeg die volgende oggend om te gaan bid. Hy doen dit om op sy roeping, sy goddelike roeping te fokus. Hier op 'n eensame plek gebruik hy tyd om op die wil van sy Vader te fokus. Hier bid hy vir krag om die versoeking van populariteit te weerstaan, om aan sy roeping getrou te bly, nou en in die donker tye van lyding en sterwe wat sou kom. Jesus se stil wees in gebed wys eintlik vir ons vooruit na sy gebed in die tuin van Getsemani, toe die disippels aan die slaap geraak het, in plaas daarvan om saam met hom te bid. Jesus kry sy krag deur gebed om op sy roeping te fokus, in Kapernaum en in die ander dorpe waar hy mense van God se liefde geleer het. Dit is immers die rede waarom hy na die wêreld gekom het, volgens vers 38. So word elkeen van ons, jy en ek, ook geroep om te dien, ten spyte van ons eie leefwêreld en omstandighede. Hierin is Petrus se skooma vir ons 'n voorbeeld en 'n rigtingwyser na Jesus Christus. Ek en jy weet, om te dien het baie slag gehad. Ons begeerte om goed te doen het soms verborge motiverings en motiewe. Miskien is dit om deur mense geprys te word. Miskien doen ons iets goed net om bedank te word. Moontlik word ons weer party van ons afgeskrik deur wat mense sê en doen. Maar al hierdie redes steel eintlik net ons begeerte om te dien. Vir Petrus se skoonma was Jesus se optrede die enigste motivering tot liefdevolle diens. Diens vra van ons om met hart en hand, met alles wat ons het, te dien en na ander uit te reik. Al is dit ook hoe gering, al vra dit ook alles van ons. Ons moet onthou, dat die Satan nie tevrede is met wat mooi, goed en reg is nie. Die duiwel wil juis ons verhouding met die Here versteur.
eindelijk vernietig. Hij wil hee, ons moet moedeloos en nutteloos voel. Hij wil hee, dat ons eerder die toejuiging van mensen zal zoeken. Die antwoord voor jou en voor mij is om in stilte en gebed op die Heere God se roeping te focus. Om te vragen naar sy wil. Om te vragen dat hij ons tegen die aanvallen van die bose, wat in talle gestaltes naar ons toe kom, sal beskerm. Jezus keer juist die bestaande orde om. Hij wil genees. Hij wil mensen zijn leiding verzag. Hij wil niet gediend worden. Nie. Hij wil dien. En daarom roept hij ons om soos die skooma van Petrus, oor grense heen te dien, ten spijte van grenzen te dien. Dit is niet net Petrus' skooma'se voorbeeld. Dit is eindelijk Jezus Christus zijn eigen voorbeeld. Hoe doen ons dit? Die eerste christenen is mensen van die weg genoem. Hulle wou op een specifieke manier leef wat bij Jezus een voorbeeld gepas het. Vandaag op die vijfde zondag na Epifanie moet ons elke oomblik op hier die vraag focus. Hoe kan ik God en ander mensen dien? Dit betekent natuurlijk, ons moet tijd maken om die Heere se stem te hoor. Dier ook naar andere mensen te luisteren, binnen zowel als buiten die geloofsgemeenschap. Ons moet waarnemen hoe hulle leef of niet leef nie, maar net bestaan. En ons moet ook tijd maken om in stilte naar die Heere se stem, dier sy woord en sy geest te luisteren. Daarna stuur hy ons uit om te dienen. Niet net in uitzonderlijke tye en omstandighede. Elke dag in die gewone dinge waaruit die lewe bestaan. Daarom roep die Heere jou en mij om te dien, ten spijte van ons eie leefwereld en omstandighede. Wanneer ons nadink en wonder oor wat ons als geloofsgemeenskap en elkeen afzonderlijk behoort te doen, moet ons onthou. Die Heere roep mensen om zijn boodschap te gaan verkondigen, om hom te gaan verkondigen. Hij doet dit vandaag nog, hij doet dit weer vanochtend. Maar eerst moet ons tijd maken om die Heere se stem te horen, die er naar andere mensen te luisteren. Binnen en buiten die geloofsgemeenskap. Ons moet tijd maken om in stilte naar die Heere se stem, deur sy woord en sy geest te luisteren. Onthou, dan stuur hy ons om ander te gaan bedienen. Niet net in uitzonderlijke tye en omstandighede, maar elke dag in die gewone dinge waarin die lewe bestaan. Al is dit net om vir iemand een beker water te gee. Ek en jy moet dien, ten spijte van ons eie leefwereld en ons eie omstandighede. Elkeen van ons kan diensbaar wees aan iemand wat minder het as wat ek en jy het. En deur ander te dien, maak ons die koninkryk van God nabij. Amen. Kom ons bid saam. Ons trouwe Vader, Heere, baie dankie dat ons ook vanoggend weer die versekering kry, dat U elkeen van ons roep om te gaan dien. Vanoggend het U vir ons een voorbeeld gegee van Petrus' skoonma wat ernstig ziek was, en toe Jezus haar aanraak en gezond maak, het sy opgestaan en gaan dien, hom en die wat saam met hom was, bedien. Heere, die les wat ons hieruit leer vanoggend is dat ons ten spijte van die COVID-19 pandemie, ten spijte van die inperking, moet opstaan en u en ander bedien.
Ja, Here, al is dit net met de beker water. Daarom is ons gebed vanoggend dat U ons bewust zal maken van die nood rondom ons. Dat U ons oore sensitief zal maken om die hulpkrete te hoor. Al is dit net om voor iemand in die straat, bij een robot of bij een stopstraat, een broodjie of een vrug of een botteltje water te gee. Here, U verseker ons dat ons so U koninkryk teenwoordig maak in mense se lewe. Ja, ons doen dit nie omdat ons sulke oulike mense is nie. Ons doen dit omdat ons U liefde in ons lewe beleef en ons dit graag wil deurgee na ander. U skenk dit aan ons verniet en daarom kan ons dit ook weer verniet uitdeel. Help ons, Here, om ook genoeg tyd te maak om na ander te luister. Nie te gee wat ons dink hulle nodig het nie, maar by hulle self te hoor wat is nodig. En natuurlik ook om daagliks in ons lewe voor U stil te word en te hoor wat U deur U woord en gees vir ons wil sê. Here, praat elke dag met elkeen van die kinders. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons slotlied is lied 575. Wie op die Heer vertrou in lyding en op hom steun selfs in gevaar, is deur hom verseker van bevryding en van sy redding ewig waar. Wie op die Heere God vertrou, het seker nie op sand gebou. Bly op die Heere vertrou en in leiding en wees voor hom ootmoedig stil. Maak op hom staat vir hulp en leiding, soek biddend na sy sin en wil. Wie op die Heere God vertrou, het seker nie op sand gebou. Leef dagliks dankbaar en tevrede en bly op God se wil bedag. Hy hoor ons dank en smeekgebede en seën ons as ons biddend wag. Wie op die Heere God vertrou, het seker nie op sand gebou. Soos die Vader Jesus gestuur het, stuur hy elkeen van ons ook. Vrede vir julle, van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons wil graag ook net 'n paar mense geluk wens met hulle verjaarsdag die komende week. Môre die 8de Februarie verjaar Tia van der Merwe, die 10de Februarie Bertie Brenkman en die 19de Februarie Cornelia de Bruin en Martie Mini. Aan al vier van julle wat hierdie week verjaar, baie geluk met julle verjaarsdag en mag julle in hierdie jaar die Here God se teenwoordigheid elke dag in julle lewens beleef. En dan die 10de Februarie is oom Willem en tannie Maureen Prinsloo 53 jaar getroud. Baie geluk aan julle twee en Willem, tannie Maureen, en ons gebed is dat die Here ook julle met krag en genade sal seën en vir mekaar sal spaar en dat oom Willem ook weer vinnig op die been sal wees. Baie geluk en geniet dit. En almal wat ingeskakel het, dankie dat jy ingeskakel het. Reageer gerus en vertel vir ons, hoe luister jy na God se stem? Lekker week vir almal wat voorlê.